Goeiemôre almal. Dit is werkelijk waar lekker om saam met julle te kan wees op hierdie wonderlike Sabbat. Dis 'n heerlike Sabbat en ek hoop alles gaan goed werk vandag hier. Dis nie regtig hoe ek dit wou opgestel gehad het nie. Ons wou 'n bietjie anders te ek wou julle na die sinagoge in Nazareth geneem het. Ek gaan wel vir julle foto's wys van die sinagoge in Nazareth. Ons gaan inderdaad daarna kyk. Maar nou ja, vandag gaan julle hiermee tevrede moet wees. En my vrou gaan vandag vir my help. En sy is nou nie 'n verskriklike groot rekenaar kundige nie. Maar ongelukkig het ek nie twee van hierdie instrumentjies nie. Ek het net een. So hierdie enetjie moet ek nou gebruik om seker te maak dat daar dinge reg verloop. En my vriend Gideon, wat my sal help as host, hy het my nou net gebel om vir my te sê, sy rekenaar het besluit, nou is die tyd om te update. So hy kan op die oomblik laat nie sy rekenaar inkom nie. So ek moet so bietjie hier dophou, so as ek so skeef kyk, weet julle, ek kyk na die ander skerm toe om te kyk of daar mense is wat ek moet toelaat, dan sal ek hulle probeer toelaat, en ek gaan op daai skerm so nou-nou 'n bietjie kyk, want ek gaan daai skerm deel, sodat ek vir julle 'n bietjie foto's kan wys en so aan, en ook so 'n bietjie tekste kan opsit, en natuurlik, my vrou gaan vir my preek, gaan sy vir my daar so 'n bietjie laat rol op my rekenaar, want soos ek sê, ek het nie nog ene van hierdie, dat ek dit kan doen nie, ek kan net een of die ander, en sy gaan hopelik, my preek vir my reg laat rol, dat ek daarom net die hoofpunte kan sien, dat ek kan volg wat ek graag vir julle wil doen. So, net so 'n bietjie inligting wat ek vir julle wil gee. Dis 'n wonderlike tyd. Natuurlik is ons as gemeente besig om te besin oor die geboorte van Jesus, want hierdie is juist die tyd toe Jesus gebore is. Hierdie September maand, hierdie wonderlike, pragtige September maand. Hier by ons is dit lente, maar in die noordelike halfrond sou dit herfs wees. En is nogal belangrik, maar in elk geval. Ons is bly en dankbaar dat ons vandag ook op die manier in die huis van die Here kan wees. Nee, as net jou hand daar oor die pad laat haar sê, dis hy wonderlik. Ek moet net so nou en dan instruksies vir vrou lief deurgee, maar ons sal daar kom, is reg. Goed, ons is baie dankbaar dat ons op hierdie manier in die huis van die Here teenwoordig kan wees. Kom ons buig ons hoofde. Onse Vader wat in die hemel is, o Here, ons roep U aan, ons nooi U uit om hier by ons teenwoordig te wees, om deur U Heilige Gees met en by ons te wees terwyl ons U oordink. Praat oor U geboorte en dit wat U vir ons kom doen het. Dankie Here, dat ons kan weet, U gaan ons harte en ons verstande bedien, ons lê ons in U hand neer, en ons vra U om ons met U liefde te bedek. Dit bid ons in die naam van Jesus, amen. Kom ons lees ons skrifgedeelte vir vandag. En die titel van hierdie preek so tussen hakies is Die Gees van die Here is op my. So ons lees en ons skriflesing kom uit Lukas, die evangelie van Lukas. Lukas 4 van vers 15 af. Ek gaan dit nou weer vir julle op die skyfies wys, maar nou moet julle net in julle Bybels nagaan. En dan kan julle maar julle Bybels daar oop hou. Lukas 4 vers 15. Lukas 4 vers 15 tot by vers 21. En hier is wat daar staan. En hy het in hulle sinagoges geleer en is deur almal geprys. Toe kom hy in Nazareth. Nou kan julle weet hoekom ek julle na die kerk in Nazareth wou geneem, die sinagoge in Nazareth. Toe kom hy in Nazareth waar hy opgevoed was. En soos hy gewoond was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoges en staan op om te lees. En die boek van die profeet Jesaja is aan hom oorhandig. En toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar geskrywe is, Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring.
Hy het my gestuur om die wat verbryseld van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. En nadat hy die boek toegemaak en aan die dienaar teruggegeet, gaan hy sit en die oë van almal in die sinagoge was op hom gevestig. Ons gaan net nou maar lees van hoe hy in die tempel in Jerusalem was en daar was die oë van almal ook op hom gevestig. Maar is interessant hier, die oë van almal in die sinagoge was op hom gevestig. En kyk nou na vers 21, toe begin hy vir hulle te sê, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Tot sover die geleese gedeelte wat ons aan julle wil voorhou. Ek het vir my vriend Peer gevra of hy gewillig sal wees om met ons 'n lied te deel. En ek gaan nou kyk of ek net van hier af, van ver af, of ek daar op die skerm kan lees, want ek wil net vinnig daar die klank seker maak dat ons die audio deel, dat ek net daar gaan kyk. Daar, so is dit. Share computer sound, ons wil dit hê, ons wil dit graag die hele skerm vol hê en ons wil luister. Dankie Peer, ons waardeer dit verskriklik baie dat jy vir ons hierdie pragtige lied gesing het. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Onse Vader wat in hemel is, Here, ons is dankbaar vir die woord wat U vir ons gebring het, daar waar U in Nazareth opgetree het aan die begin van die bediening en hierdie pragtige woorde uit Jesaja voorgelees het. Dankie dat ons vandag hieroor kan besin. Dankie dat ons as 'n gemeente U naam mag groot maak as ons van hier af uitgaan. Wees U met ons en by ons. Is ons gebed in die naam van Jesus. Amen. Nou ja, laat ek weer eens my skerm deel, want ek wil hierdie keer wil ek een of twee skyfies met julle deel. Kom ons kyk of ons daar kom.
Dit het nou nie heeltemal lekker daar gewerk nie. Kom nie. Ons net daar kyk. Dit nie, nie. Maar ons wil wel dit hê. Reg. Nou het ons daar reg gekom. Die gees van die Here is op my. Dit is ons titel. Nou, soos wat ek gesê het, so ruk gelede was ek daar in Israel gewees, verlede jaar trouwens, en ek het die voorreg gehad om na Qumran te gaan. Nou, die skyfie wat julle daar op julle skerm sien, is van Qumran. Ek dink meeste van julle sal dit herken. En Qumran is die plek waar die dooie see rolle ontdek is. En natuurlik is hierdie dooie see rolle baie belangrik en van groot waarde vir ons. Maar wat ook baie interessant is, is die feit dat daar by Qumran 'n gemeenskap was wat baie gesteld was op reinheid. Higiëne bedoel ek. Baie baddens daar by die gemeenskapsplekkie. Baie baddens waar hulle 'n paar keer per dag gebad het. Hulle het hard gewerk en hulle het die woord bestudeer. Dit is die belangrike dinge van Qumran. Hulle het ook geskryf en in hulle geskrifte is daar 'n hele paar interessante dinge aangeteken. Nou hierdie groep wat daar by Qumran gebly het, hulle was daar van so 4 voor Christus af. En in hulle geskrifte, en daar het ek 'n foto van hulle geskrifte. In hulle geskrifte is daar melding van iets baie interessants. Daar's melding van 'n Johannes wat by hulle aangesluit het. En dan sê die geskrifte, hy het ongeveer 2 jaar lank by hulle gebly. En daarna is hy by hulle weg om te gaan preek. En dan is daar 'n ander inskrywing, maar toe hy nou weg is om te gaan preek, is hy hier na hierdie plek toe. Hierdie plek wat julle daar sien, is die Jordaanrivier. Dis nie heeltemal die Jordaanrivier waar die meeste van die mense heen gaan, waar hulle sê Jesus gedoop is nie, maar hierdie is die plek waar Johannes die Doper gedoop is, of waar hy gedoop het, waar hy opgetree het. Want sien, hy het daar in die berg agter, jy sal onthou Sagaria en Elisabeth het daar in die bergagtige streke van Juda gebly en hy, soos ek gesê het, is na Qumran toe. Qumran is daar en die Jordaan is baie naby aan Qumran, nie so ver van Qumran af nie. En hier is daar die plek waar Jesus heel waarskynlik gedoop is en definitief waar Johannes die Doper opgetree het. So 'n pragtige rivier daar en daar staan ek by die Jordaanrivier. Dit is nie hier 'n baie groot rivier nie, want Israel het die rivier 'n bietjie verder opgedam en hulle laat net water deur soos wat hulle wil, want die water gaan na Jordanië toe en so hulle beheer die water wat na Jordanië toe vloei. Maar daar aan die oorkant van die rivier kan jy sien, dis Jordanië daar aan die oorkant. Ek staan aan die Israeliese kant. Daar aan die oorkant is die Jordaniese kant. Hier het Johannes die Doper gepreek. En natuurlik weet ons dat dit ook die plek is waar Jesus heen gegaan het om dan vir Johannes die Doper te vra om te doop. Maar Johannes het nie net hier gepreek nie. 2 jaar lank het hy gaan preek, sê die geskrifte van Qumran. En dan is daar weer 'n inskrywing dat hulle nuus ontvang het dat die Johannes wat hulle geken het doodgemaak is. Maar nie net doodgemaak is nie, baie interessant, die inskrywing sê dat sy kop afgekap is. En ons weet dat Johannes die Doper se kop afgekap is, trouwens, daar's gevra vir sy kop op 'n skinkbord. Nou, hoekom vertel ek julle dit? Wel, die plek waar Johannes die Doper gedoop het, is eintlik baie na aan Qumran. En volgens
Daniël 9 vers 22 het daar een paar interessante dinge gebeur. Kom, ek maak net hierdie ding kleiner. Baie interessante dinge wat daar gebeur het. Ons weet dat Jesus is gedoop, nee. Daniël 9 vers 27 sê vir ons, dat die 70ste week van hierdie profesie, sê dit vir ons, sal die Messias 1 week lang met baie sterk verbond sluit. En gedurende die helfte van hierdie week, sê daar die profesie vir ons, Daniël 9 vers 27, sal hy slagoffer en spysoffer laat ophou. Baie interessant, nee. En ons weet ook dat die Jode Pascha in die vroeë lente gevier het. En dat Christus die paaslam was wat geoffer is. 1 Korintiërs 5 vers 7 sê, suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees. Soos jy inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, namelijk Christus. So ons weet, in die middel van die week, wanneer hy spysoffer en slagoffer gaan laat ophou, is dit ons paaslam Christus, wat geslag sal wees. Maar Lukas, ek het Lukas gekies vir ons skriflesing, want Lukas is baie, baie interessant. Lukas sê vir ons, in Lukas 3 vers 23, dat Jesus 30 jaar oud was toe hy gedoop is. Kom ons lees, Lukas 3 vers 23. En hy, Jesus, was omtrent 30 jaar oud. Nou die Engels en die Grieks is bietjie nader. Die Engels sê, began to be about 30 years old. Aan ander woorde, hy het pas 30 geword. Hy was op die punt om 30 te word. Pas 30 of op die punt, daar, met ander woorde, by sy 30ste jaar, toe hy begin leer het. En ons weet wanneer daar die begin leer was. Ons gaan nou daarna kyk. En hy was, soos hulle gemeen het, die seun van Josef, die seun van Eli. En volgens ons teksgedeelte van vandag, dis nou Lukas 4 vers 15, daar is hy op julle skerm, ons teksgedeelte, en hy het in hulle sinagoges geleer en is deur allemaal geprys, daar is die gedeelte. Volgens hierdie teksgedeelte van ons, van vandag, het hy kort na sy doop met sy prediking en sy werk begin. Dis baie interessant. So hy is gedoop toe hy 30 was, en kort na sy doop het hy met sy prediking begin. As ons nou van die lengte van daardie jaar, 3,5 jaar bijvoeg, dan kom ons by die herfs. En natuurlijk, dit is precies wanneer Jesus gekruisig is. Ons weet dit, kan ons baie, baie duidelik, kan ons vir julle uitlig. Ons het nie tyd om vandag die Daniël 9 profesie ten volle deur te gaan nie, maar wat ek probeer uitwys is dat in terme van die feit dat ons weet hy die paaslam was geslag was, dat hy omtrent 30 was toe hy met sy bediening begin het volgens Lukas, dan weet ons dat dit alles in lyn was met Daniël 9 vers 27. Met ander woorde, eerstens profeties is hierdie ding 100%, klop hy 100%. Ons is dus relatief seker dat Jesus iewers in September gebore is, of in ons lente seisoen hier, of in die herfst seisoen, wanneer ons kyk na die noordelike halfrond. Ons lente, noordelike halfrondse herfst. Goed, maar kom ons toets die moontlikheid om seker te maak aan die kronologiese feite wat die woord vir ons gee. Julle sien, Lukas was 'n sorgvuldige en deeglike geskiedkundige.
En dit is dus betekenisvol dat Lucas voor ons een hele klompie chronologische gegevens bij elkaar zou zitten om ons te helpen, zodat ons kan weet in watter seizoen Jezus' geboorte plaasgevind het. Kom ons kyk. Kom ons blaai terug naar Lucas 1 toe. Ons gaan naar die eerste hoofdstuk van Lucas toe. Lucas 1. Daar lees ons. Daar was in die dag van Herodes, koning van Judea, een sekere priester met die naam van Zacharia uit die afdeling van Abia. En sy vrouw wat uit die dochters was, uit die dochters van Aaron, en haar naam was Elisabeth. So hier is dokter Lucas bezig om vir ons baie interessante besonderhede te gee. Hy sê, was nie daar toe Herodes koning was van Judea. En hy sê, hier was een priester en sy naam was Zacharia. En nou is dit baie belangrik hier die volgende frase. Hy sê, hierdie priester Zacharia was uit die afdeling van Abia. Baie belangrik, jylle kan dit onderstreep in jylle Bybels of jylle kan een nota daarvan maak, want ons gaan nou baie mooi daarna kyk. Hy was uit die afdeling van Abia en sy vrou was uit die dochters van Aaron, sê dit. En haar naam was Elisabeth. Nou, blaai terug na die Ou Testament toe. Die boek van Kronieke, 1 Kronieke, gaan na 1 Kronieke toe. Eerste Kronieke, hoofdstuk 24 vers 1. 1 Kronieke, hoofdstuk 24 vers 10 moet ek liever sê. Ja, 1 Kronieke 24 vers, nee, ons wil eerst lees vers 1 tot 4. Nou julle maak hier die aantekening, 1 Kronieke 24 vers 1 tot 4. In daardie vier verse lees ons van die afdelings van die priesters. Nou julle sal onthou dat Aaron het vier seuns gehad: Nadab, Abihu, Eleazar en Itamar. En julle weet Nadab en Abia is dood, want hulle was mos 'n klein bietjie ongehoorsaam. Hulle wou vreemde vuur vir die Here gaan offer en die Here het gesê nee, nie vreemde vuur nie, en jy kan ook nie vir my kom werk as jy dronk is nie. En hulle was nou een bietjie dronk onder die weer en hulle het nou vreemde vuur gebring en toe is hulle doodgeslaan daar in die tempel, julle sal onthou. So Eleazar bly oor en Itamar. En dan sal julle daar lees in 1 Kronieke 24 vers 1 tot 4, sal julle lees van die afdelings van die priester en in hierdie gedeelte vind ons uit dat daar 24 afdelings gedien het in die tempel. 24 afdelings. De ander woorde, elkeen min of meer so halve maand. 16 afdelings was vir Eleazar toegeken en 8 afdelings vir Itamar. En dan beskryf dit vir ons dit. Nou in 1 Kronieke 24 vers 10 lees ons, die 7de afdeling was vir Hakos en die 8ste afdeling was vir Abia. Met ander woorde, as ons nou teruggaan na Lucas 1 vers 5 toe, dan weet ons nou, daar was in die dag van Herodes, koning van Judea, sekere priester met naam van Zacharia, wat uit die afdeling van Abia diens gedoen het, en die afdeling van Abia was die 8ste keer, die 8ste afdeling. Met ander woorde, Zacharia het in die 8ste afdeling, het hy diens gedoen. En ons weet wanneer die Joodse jaar begin en wanneer hy eindig, met ander woorde, ons weet hoe hierdie afdelings gewerk het. Ons kan baie beslis sê wanneer hierdie afdelings plaasvind. Met ander woorde, Zacharia wat deel was van die afdeling van Abia, het dan in die 8ste afdeling gedien en Abia se afdeling het einde Mei begin en geduur tot vroeë Junie. So min of meer 2 weke, nê. Kom ons lees nou verder. Lucas 1 vers 8 en 9. Terwijl hy, Zacharia, bezig was om die priesterambt voor God te bedien in die beurt van sy afdeling, die afdeling van Abia, die 8ste diensbeurt, het die lot volgens priesterlijke gewoonte op hom geval om in te gaan in die tempel van die Here en reekwerk te brand.
En nou weet julle dat die engel aan hom verskyn het daar, en vir hom gesê het, sy vrou gaan swanger word, sy vrou wat eintlik gereken is as een wat nie swanger sal word nie, en hulle was al ver gevorderd in hulle ouderdom, en natuurlijk weet ons dat hy toe nou daar uitgekom het, en hy kan toe nou nie een woord verder sê nie. Maar kom ons lees nou verder, Lukas 1 vers 23 en 24, ons volg hier die story. Onthou nou, Lukas geef ons hier inlichting, hy sê, Zacharia, hy is in die achtste dienstbeurt van die tempel, doen hy dienst, die dienstbeurt van Abia, hy sê vir ons wat gebeur het daar in die tempel, in daar die achtste dienstbeurt, en nou kom hy en hy sê, en toe die dag van sy dienst vervul was, met andere woorde, toe sy dienstbeurt klaar was, wanneer is dit? So min of meer, juni, middel juni, nee. Toe sy dienstbeurt vervul was, het hy huis toe gegaan, en hy was nou weg gewees, vir sy dienstbeurt, hy was een tykie weg, en na hierdie dag, aan weer na sy dienstbeurt vervul was, nadat hy by die huis gekom het, het Elisabeth sy vrou ontvang, met andere woorde, sy het swanger geraak, en haar 5 maande lang verberg. So wanneer word Elisabeth swanger? Sy word swanger, nadat Zacharia sy dienstbeurt vervul het, die dienstbeurt van Abia, die achtste, wat middel juni min of meer tot einde geloop het, so daar in juni raak Elisabeth sy vrou swanger. Dis so middel juni. En sy gaan verberg haarself volgens hierdie tekst vir 5 maande lang. Elisabeth is dus swanger en vir 5 maande verberg sy haar, met ander woorde, tot so middel November toe. Nou is Lukas nog degeliker, kom ons kyk. Lukas 1 vers 26 en 27. En in die 6de maand is die engel Gabriel deur God gestuur na 'n stad in Galilea met die naam van Nazareth, daar waar ons sinagoge was in die begin. Na 'n maagd wat verloof was aan 'n man met die naam van Josef uit die huis van David, en die naam van die maagd was Maria. Nou, dit sê vir ons, Maria raak swanger in Elisabeth se 6de maand, wat dus middel December is. Nou sê hulle vir my, wow, devil, daar het nie gesê die 6de maand van Elisabeth nie, gesê in die 6de maand, hoe weet ons nie, dit is die 6de maand van die Joodse jaar. Hoe kan ons nou sommer hier een aanname maak, dat dit Elisabeth se 6de maand van swangerskap is? Hoe kan jy dit doen? Dit is een bykie ver gesog. Welkom ons lees, Lukas 1 vers 36 tot 38. En kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook een seun ontvang in haar ouderdom, en hierdie maand is die 6de vir haar, wat onvrugbaar genoem is. Definitief, Elisabeth se 6de maand van swangerskap, met ander woorde, middel December. En Maria sê hier, dat ek nou liever dit so sê, kom ons lees net vers 36 en 38, eers van Lukas 1, Lukas 1 vers 36 en 38, en kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook een seun ontvang in haar ouderdom, en hierdie maand is die 6de vir haar wat onvrugbaar genoem is. En Maria sê, hier is die diensmaagd van die Here, laat dit met my gaan volgens u woord. En die engel het van haar weggaan. Onthou, die engel het na haar toe gaan en gesê, jy gaan swanger raak met 'n seun. Die engel bring vir haar hierdie boodskap. En ons is baie duidelik, Lukas sê vir ons, dit is in die 6de maand van Elisabeth se swangerskap. Ons weet sy het in Junie maand het sy swanger geraak. Ons weet 6 maande daarna, ons is nou by middel December. So, ons is nog heeltemal 100% hier in die kronologie. Ons weet nog precies wat aangaan. En Maria sê vir die engel toe hy vir haar sê, en sê, dis reg, as jy sê ek gaan swanger raak, laat het so wees, laat ek swanger wees. Kyk nou mooi, volg nou mooi wat verder gebeur, Lukas 1 vers 39 tot 42. En in daardie dag het Maria opgestaan, en daardie dag toe die engel met haar gepraat het, staan sy op, en haastig na die bergstreek gegaan, nou jy, ek het vir julle gesê, Qumran is in die berge, ek het vir julle al mooi gewys, in die begin na die bergstreek gegaan, na een stad van Juda, en sy het in die huis van Zacharia gekom, en Elisabeth gegroet.
Kijk nou vers 41. En toe Elisabeth die groet van Maria hoor, het die kindjie in haar skoot opgespring, dis nou Johannes die Doper, en Elisabeth is vervul met die Heilige Gees, en het met een groot stem uitgeroep en gesê, geseend is jij onder die vrouwen, en geseend is die vrug van jouw skoot. Maria is zwanger, geen twijfel. Dit word bevestig. Maria is zwanger. En kijk nou baie mooi, Lukas 1 vers 56. En Maria het bij haar, Elisabeth, omtrent 3 maanden geblei. Nou, als Elisabeth 6 maanden zwanger was, middel december, en zij blij nog 3 maanden, blij zij met andere woorden, tot en met om en bij die geboorte van Johannes die Doper. Misschien was zij tegenwoordig, misschien was zij niet. Nou het hy een bykie gespring, Renetus. Sy het omtrent 3 maanden geblei. Goed, oké, okay, ons is daar, reg. Dankie baie. En nadat sy 3 maanden, het sy teruggegaan na haar huis toe. Dit sê Lukas 1 vers 56 vir ons. Maria het by haar omtrent 3 maanden geblei. In ander woorde, van middel december, middel januari, middel februari, middel maart. Met ander woorde, Johannes die Doper is so middel maart gebore. En op die stadium gaan Maria huis toe en sy is nou 3 maanden zwanger, nie waar nie? Nog 6 maanden moet voorbij gaan voor Jezus geboren word. En van maart af nog 6 maanden brengt het ons bij september. Middel september. Nou dit is baie interessant, want middel september is ook min of meer die tijd van die feest van tabernakels. So nog 6 maanden gaan voorbij voor Jezus geboren wordt, moontlik tijdens die feest van tabernakels. Ek gaan later so 'n bietjie daaroor praat. Maar vroeg tot middel september. En dus in die herfst, precies in lijn met die profetie van Daniel 9:27. Is dit nie wonderlik nie? So die profetie bevestigde dit en Lukas met zijn nauwkeurige, gedetailleerde gegevens maakt het voor ons baie duidelijk die seizoen. Niet die dag, niet die seizoen. Goed, ons weet. Hij is geboren in die herfst. En hij is gedoop in die herfst. Toen hij 30 jaar oud geworden het in die Jordaan, nabij Qumran, waar Johannes gepreek en gedoop het. Reg? Ek het vir julle die foto's daar ons gewys, nee. En dan vertel die Bijbel voor ons dat hij die woestijn in is. Direct nadat hij gedoop is, gaan hij in die woestijn in. En daar blijft 40 dagen lang. En hij vas en hij bid. En hij is in die teenwoordigheid van zijn vader. En daarna, na die 40 dagen, sê die Bijbel voor ons, wordt hij door die Satan versoek. En hij gaan door die versoekings. En dan kom die Bijbel bij Lukas 4 en sê, soos sy gewoonte was, gaan hy in die sinagoge om te preek. En hier begin sy ambtelike prediking of sy bediening. Nou kyk daar op die skerm, het ek die tekst vir julle, en dit is nog al die tyd daar op die tekst, ons het nog nie weggegaan nie. En dit sê daar, die Gees van die Here is op my, die naam van ons spreek. Die Gees van die Here is op my, dis wat Jesus sê. Hoekom? Want hij komt nou net uit die woestijn uit waar hij 40 dagen blijft en hij is gedoop. Wat het met die doop gebeur? Hij is gesalf met die Heilige Geest. Want hou julle? Die Heilige Geest het soos 'n duif op hom neergedaal, gesalf. Hij is die Messias. En hij het hier die tijd gaan deurbring. Hij sê, die Geest van die Here is op mij. Omdat hij mij gesalf het om wat te doen. Wat is zijn werk? Wat is die doel van Jezus wat hier op aarde is? Wat is die doel van zijn geboorte? Kijk mooi, om die evangelie aan die armes te brengen. Hij, God die Vader, heeft mij gestuur om die wat verbrijzeld van hart is te genees. Dis baie belangrike woorde hier, jullie moet het onderstreep, ek gaan later hier nou terugkom. Gestuur om die wat verbrijzeld van hart is te genees. Om aan gevangenis vrijlating te verkondig. En aan blindes herstel van gezicht. En die wat gebroken is in vrijheid weg te stuur
om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Hy haal dit aan uit Jesaja 61 vers 1 en 2, dis die boekrol wat aan hom gebring is. En nadat hy hierdie boekrol toegemaak het, en aan die dienaar teruggegee het, gaan hy, en hy gaan sit. Daar is die sinagoge op julle skerms in Nazareth. Prachtige sinagoge, en dit is die sinagoge waar hy gepreek het, so tussen hakies, ongetwijfeld. Prachtige story, ek het daar by Wissam Ali, het ek daar gekeier, hy is een van ons predikante daar, en hierdie sinagoge het aan sy opa behoort, en sy opa het hierdie sinagoge toe nou aan die kerk geskenk, en baie interessante story daar, wat ek vir julle kan vertel. En daar is die aanhaling wat hy gemaakt het met die Qumran gedachte weer daarby, daar die heuwels van Qumran. En kyk nou wat sê hy daar na die laaste gedeelte. Hy sê, en nadat hy die boek toegemaak en aan die dienaar teruggeet, gaan hy sit en die oë van almal in die sinagoge was op hom gevestig. Toe begin hy vir hulle sê, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Ek wil hê julle moet baie mooi oplet. Hy begin deur te sê, die gees van die Here is op my, hy is gesalf by die Jordaan, baie van die mense wat daar was, by die Jordaan sou dit nou geweet het, hy is gesalf daar, die Heilige Gees op hom gekom, hy het 40 dae lang gaan bly, hy weet nou wat hy moet doen, hy kom sê, dit is my taak, hier is waarvoor ek aarde toe gekom het, hier is wat ek kom doen, en nou sê hy vir hulle, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul, met ander woorde, wat sê hy vir hulle, hy sê vir hulle, onomwonde sê hy vir hulle, ek is die Messias, en weet julle wat gebeur hierna, hierna vat hulle om uit die sinagoge uit, en om die sinagoge na agter toe, en daar agter wil hulle om van die afgrond afstamp, hulle wil hom doodmaak. Hier aan die begin van sy bediening, wil die Satan vir die Here doodmaak, vir Jesus doodmaak. Baie, baie interessant. Vandag kan jy nie die achtergrond daar achter die sinagoge sien nie. Wie sal met my die hele story vertel, en vir my gewys waar dit in die tekste, in die ou aantekeninge van die stad opgeteken is, dat daar een afgrond was, maar dat hulle dit met files opgevul het, en vandag is dit een opgevulde area, jy kan nie die afgrond sien nie, en natuurlijk, vandag is die plek waar hulle sê, Jesus is ver van die sinagoge af, meer as een sabbatsreis ver, met ander woorde, dit sou nie gebeur het by die plek nie, want die jode sal nie meer as een sabbatsreis ver loop, om hom van een afgrond af te gaan afstand nie. Nee, die afgrond was recht achter hierdie sinagoge. Hy is gebore, hy het opgegroei en hy het groot geworden, hy is gedoop en nou aan die begin van die 3,5 jaar van sy bediening spel hy dit uit. Hy sê, vandag is hier die skrif in julle ore vervul. Daar in vers 18 en 19, dit wat hy aanhaal uit Jesaja 61 vers 1 en 2, dit is precies wat hy kom doen. En nou bring dit ons by 'n ander geleentheid. Ons gaan nou so 'n bietjie spring, die fees van toewijding of tempelwijding. Ander woord daarvoor is die fees van ligte. 'N fees wat ingestel is deur Judas Maccabeus. Dit is nie 'n fees wat deur die Here ingestel is, was nie op die normale godsdienstige kalender van die Jode nie. Die fees van tempelwijding of die fees van ligte, ingestel deur Judas Maccabeus. Nou van 165 voor Christus tot 163 voor Christus, is Israel geterroriseer deur Antiochus Epiphanes die vierde. En hierdie Antiochus Epiphanes die vierde word deur die preteristiese vertolking van Bybelprofesie as die Antichrist beskryf. En hy word beskryf as die Antichrist, want hy het daar in die tempel van die Jode ingegaan, hy het 'n vark op die altaar gaan neersit en 'n vark geoffer, en daardeur het hy die tempel ontheilig, en natuurlik gebruik die preteriste dit dan as die vervulling van profesie. Daar sê Antiochus Epiphanes
Hy was dan nou volgens hulle die antichrist. Maar Judas Maccabeus red of verlos Israël van hierdie terroris, Antiochus Epiphanes, en hy dreef hom uit en weg. En toe hulle nou suksesvol is, toe kom Judas Maccabeus terug, en die Israëlieten stel hierdie feest van tempelwijding, want die tempel word nou weer in gebruik geneem, die tempeldienste gaan nou weer voortduur, en hierdie feest van tempelwijding word nou ingestel, ook een feest van 8 dae lang, min of meer in dieselfde lijn as die feest van tabernakels. Die Jode noem dit Chanukka, en nou nog in December, vier die Jode Chanukka. En wat doen hulle met Chanukka? Onder andere sit hulle 'n 9-armige kandelaar in hulle vensters, met ligte in. Maar let wel, hy het nie 7 arms, hy het 9 arms, en daar's ligte in. Chanukka. Tijdens hierdie feest vier hulle die bevrijding van hulle vijanden. Hulle is vreugdevol en hulle vierde deur liedere te sing, hymnes, lofliedere, sionsliedere. Dit is soortgelijk aan die feest van tabernakels. En tijdens hierdie feest, is het baie interessant, wuif die mense ook palmtakke en dra palmtakke rond. Baie, baie interessant. En dit is natuurlijk middel December wat hierdie feest plaasvind. Jesus het hierdie feest 2 keer bygewoon, wat ons van weet. Nou gaan ek julle die story vertel. Die story begin eindelijk waar Jesus in die tempel in Jerusalem is. Hy die aand van tevore het hy op die Olijfberg gaan deurbring, en vroeg die morgen kom hy af van die Olijfberg af, en hy is daar in Jerusalem in, en hy gaan in die tempel in. En die fariseers en die skrifgeleerdes bring vir Maria, die suster van Martha, na hom toe. En hulle sê vir hom, ons het hierdie vrou betrap, dat sy egbreuk gepleeg het. En dan redekabel hulle met hom en vertel hulle vir hom, dat dit nie reg is nie. En natuurlijk, julle ken die story, hy doen niks, hy skryf net haar met sy vinger. En uiteindelik is hulle allemaal daar weg van hom af. Maar het is nie lang weg nie, want hulle kom terug en hulle kom redekabel met hom. En hulle vertel vir hom dat hulle, dis die kinders van Abraham, sê hulle. Kom, ek stop die gedeelde skerm net vir so oomblikkie. Hulle sê, hulle is die kinders van Abraham, en dan sê hy vir hulle, ja nee, ek is bewus daarvan, dat julle fysies, biologies, afstammelinge van Abraham is. Hy sê, maar ek kan vir julle sê, julle vader is nie Abraham nie, trouwens, julle vader is die duivel. Natuurlijk is hulle nie baie lief daarvoor nie, hulle is glad nie baie blij daarvoor nie. En dan in hierdie hele proces, daar in Johannes 8 vers 58, lees ons van 'n baie interessante stelling, wat Jesus daar in die tempel in Jerusalem maak. Hy sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, voordat Abraham was, ek is, ek weet die Afrikaanse is ek, maar die fysische vertaling daar is, ek is. Voordat Abraham was, ek is. En dan sê vers 59, hulle het toe klippe opgetel om te stenig. Maar Jesus het stilletjies uit die tempel gegaan en tussen hulle deurgeloop en so het hy vertrek. Onthou julle toe Jesus daar in Nazareth vir hulle gesê het wie hy is, dat hy die Messias is wat gekom het om hierdie taak te kom volvoer. Onthou julle dit? Toe wil hulle hom doodmaak, hulle wil hom van die afgrond gaan afstoot. En hier sê hy vir hulle, ek is. En hulle is kwaad, hulle wil klippe optel om te stenig. Desire of Ages sê vir ons, stilte het oor die groot skare neergedaal.
Daar was 'n groot klomp mense in haar tempel en Jesus het dit hard gesê, duidelik gesê, dat almal dit kon hoor. Jesus het so pas die naam wat God aan Moses gegee het vir homself toegeëien. Hy het homself aangekondig as die God, die een wat aan Israel beloof is. Micha 5 vers 2. En nou is hulle kwaad, hulle wil hom stenig. Hulle hou niks daarvan nie. Johannes 10 vers 22, ek wil nou na daardie gedeelte toe gaan. Want Desire of Ages bring hierdie Johannes 10 vers 22 hierin. Daar op bladsy 469, 470 van Desire of Ages kan jy lees. Terloops, kyk net vir interessantheid wat die opskrif van die hoofstuk is. Maar dit daar gelaat. Johannes 10 vers 22. En het was die feest van die tempelwijding in Jerusalem. En dit was winter, middel December. En Jesus het in die tempel gewandel in die pilaargang van Salomo. En die Jode het hom omring en vir hom gesê, hoe lank hou u ons in onsekerheid? As u die Christus is, sê dit vir ons ronduit. Jesus antwoord hulle, ek het dit vir julle gesê, onthou julle wat hy gesê daar in Johannes 8? Ek is die God wat homself aan Moses bekend gemaak het. Hy het vir hulle gesê, hulle is nou kwaad gewees. Nou is hulle weer daar om hulle sê, hoe lang hou jy ons in onsekerheid? Sê dit vir ons. En hy sê, ek het dit vir julle gesê en julle glo nie. Die werke wat ek doen in die naam van my Vader, die getuig van my. Watter werke is dit nou weer? Wat het Jesaja 61 weer gesê? Die evangelie te kom verkondig aan die armes, aan die wat siek is, die wat las dra. Nie waar nie? Hy sê, die werke wat ek doen, in die naam van Vader, die getuig van my, maar julle glo nie. Hoekom nie? Want julle is nie my skape nie. Soos ek vir julle gesê het, my skape luister na my stem, en ek ken hulle en hulle volg my, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan in ewigheid nie, en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal, en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. En kyk wat sê hy nou, ek en die Vader is een. Met ander woorde, herhaal Johannes 8, ek is. Ek en die Vader is een. En nou, in plaas daarvan, hulle sê hoe lank hou jy ons in sekerheid, in plaas daarvan dat hulle bly is, die Messias het by ons aangekom, die een wat ons verwag het is hier in ons midde, nee. Toe het hulle weer klippe opgetel om hom te stenig. En dan as hy uitstap, is daar 'n blinde man. Onthou julle, ek het vir julle haar in die begin gesê, ek gaat vir julle terugbring na hierdie dinge wat Jesaja gesê het. As hy daar uitstap, is daar 'n blinde man buite die tempel. Nou voordat hy die blinde man genees, kom sy disciples na hom toe en sy disciples sê vir hom, meester sê vir ons net 'n bietjie, hierdie blinde man, is hy nou blind omdat hy gesondig het, of is hy nou blind omdat dit sy pa en ma is wat gesondig het? Hoe werk dit nou weer? Daai ding van die derde en vierde geslag, is dit nou sy oupa en sy ouma, is dit nou sy ma en sy pa, is dit nou hy? Hoekom is hy nou blind? En hoekom dink julle vra die disciples vir hom daai vraag? Sien, die Jode het geglo dat die Here vergewe jou sondes. Maar die Jode het ook geglo dat jy word gestraf vir jou sondes in hierdie wêreld. Nou. So die disippels dink dat hierdie blindheid moet 'n straf wees vir sonde en daarom is hy blind. Nou vra hulle, wie is dit wat gesondig het? Is dit hy of is dit sy ma en pa of is dit sy oupa en ouma? Wie is dit nou? Maar eintlik was dit die duivel. Dis hoekom Jesus vir hulle sê, julle pa is die duivel.
Want die duivel het vir hulle gelieg weer. Hy het hulle die ding verdraai. Want sien, siekte en die dood kom nie van God af nie. Siekte en dood is die gevolg van sonde. Maar die duivel het dit kom verdraai in hulle gedagtes, sodat hulle dink dat siekte en dood kom van God af. En daarom moet dit wees, dat hierdie blinde man of sy ouers of sy grootouers het iets gedoen wat hierdie straf regverdig. Jesus genees hierdie man, hy maak 'n bietjie spoeg aan met klei, sit dit op sy oë, hy sê vir hom gaan was jou in die bad van Siloam, en dan kom jy terug en wys jy vir die priesters. En hy kom terug en vreugde is in sy stem. Basies wat Jesus hier besig was om vir daardie einste fariseërs en skrifgeleerdes te wys, is dat hulle geloof so verdraai is deur die duivel, dat hulle gereed was om hom te verwerp. Dat die duivel reeds hulle gedagtes so geswaai het, om God as 'n slegte persoon te sien, een wat die siekte bring, een wat die dood bring, een wat straf bring, en in hierdie verdraaiing van hulle gedagtes, was hulle gereed om hom te verwerp. Wat sê dit vir ons in Jesaja 53 vers 4? Het sê, hy wat hulle krankhede op hom geneem het. Vers 3 sê, en ons smarte deed hy gedra. Nee, dis nog vers 4 ook. Hy het hulle krankheid op hom geneem en ons smarte het hy gedra. Onthou julle, wat het hy kom doen, het Jesaja 61 gesê? Hy het gekom om die evangelie aan die armes te bring, om ons krankheid op hom te neem, om genesing te bring, dan draai ons krankhede. Onthou nou, hoe glo die Jode nou? Die Jode glo dat as jy krankhede het, as jy smarte het, as jy hierdie goeders het, wat dan? Dan het jy gesondig, dan is het God wat jou straf. Dan wys God vir jou uit. En hier sê, hierdie ene wat krankhede genees, wat krankhede op hom neem, wat smarte van ander op hom neem, hier sê hy, ek is. En in plaas daarvan dat hulle bly is, omdat hy die aangename jaar van die Here kom verkondig, wat sê vers 3 vir ons van Jesaja 54, van Jesaja 53, jammer? Vers 3 sê vir ons, hulle het hom verag, en hulle het hom nie geag nie. Hoe het hy in die sinagoge in Nasaret gesê, vandag is hierdie woorde in julle ore vervul. Is baie interessant om op te let, dat die geboorte van Jesus saamgeval het met die fees van Tabernakels, so min of meer in September. En dat sy konsepsie, toe die engel vir Maria aangekondig het, heel waarskynlik saamgeval het met die fees van tempelwyding, middel Desember. Daarom dat ek hierdie twee spesifieke geleenthede vir julle vandag voorlê. Kom ons lees, Jesus is die lig. Dit is interessant dat Johannes byvoorbeeld die volgende uitlig, Johannes 1, ons gaan vers 4, vers 5 en vers 9 lees. Johannes 1, vers 4, vers 5 en vers 9. In hom was lewe, sê Johannes, en die lewe was die lig van die mense. Hoe wonderlik is dit nie? Die lewe was die lig van die mense. Kyk wat sê hy in vers 5. En die lig skyn in die duisternis. En die duisternis het dit nie oorweldig nie. En kyk wat sê vers 9, die waaragtige lig wat elke mens verlig was aan kom in die wêreld. So die engel kom met die fees van tempelwyding, met die fees van ligte kom die engel en die engel kom maak aan Maria bekend en sê jy gaan 'n seun baar. Hierdie seun gaan die lig van die wêreld wees, hierdie seun van jou. Hy is die waaragtige lig. Hy is die een wat die duisternis kom verdryf. Die duisternis sal hom nie oorweldig nie. En hy is die lewe, die lewe is in sy lig. Onthou julle, Maria word besoek toe Elisabeth 6 maande swanger is en gaan kuier dan by Elisabeth in Desember.
die feest van tempelwijding. En zij bleven 3 maanden, van wanneer zij daar aankom, dan herken Elisabeth dat zij zwanger is, juist in die tijd van die tempelwijding of die feest van die lichte. En jij is daar in die gebeure in die tempel, lees ons Johannes 8 vers 12. Hou jullie nou? Dis waar ons story, ons laatste story begin het, Johannes 8. En Jezus het weer met hulle gesprek en gesê, ek is die lig van die wereld. Wie mij volg, zal zekerlijk nie in die duisternis wandel nie. Kom ons let nou op. Johannes 1 vers 14. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Daar is een baie meer algemene woord wat hier gebruikt wordt. Ek wil julle baie mooi kyk na hierdie versie, Johannes 1 vers 14. En die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Daai woordjie gewoon, onder ons gewoon, wil jy julle met daai dingetjie uitlig, onderstreep om vir julle. Daar is een baie meer algemene woord wat vir woon gebruik word in die Nieuwe Testament. Die algemene woord wat gebruik word is katoikeo. Maar hier gebruik Johannes een spesifieke woord, skenouo. Nou, dis baie interessant. Ons moet altijd oplet na woorde. Johannes gebruik hier die woord skenouo, want dit is die precieze woord wat Paulus gebruik in Hebreërs, wanneer hy die aardse tabernakel beskryf. Jy sien, dit kan vertaal word as hy sy tent by ons kom opslaan. Hy het by ons kom tabernakel. Die lig van die wereld, die een wat die lewe is, die lewe wat in sy lig vir ons gegee word, hy het by ons kom tabernakel. Sy geboorte word aangekondig by die feest van ligte, die tempelwijding. En sy geboorte vind plaas by die feest van tabernakels, want hy het onder ons kom woon. Hy het by ons kom tabernakel. Ek is mal oor Lukas. Hy is so degelijk, kom ons blaai na Lukas 1 toe. Lukas 1 vers 69 tot 74 en dan gaan ons ook vers 78 en 79 lees. Kom ons lees. En 'n horing van heel vir ons opgerig het in die huis van David, sy knegt. Soos hy gespreek het deur die mond van sy heilige profete van ouds af, Daniel, Jesaja, almal van hulle. Redding van ons vijanden, die duivel, en uit die hand van almal wat vir ons haat, om barmhartigheid te bewys aan ons vaders en aan sy heilige verbond te dink, aan die eed wat hy gesweer het vir Abraham ons vader, om aan ons te gee, dat ons verlos uit die hand van ons vijanden, hom sonder vrees kan dien. Kyk nou vers 78. Deur die innige barmhartigheid van onze God, waarmee die opgaande lig uit die hoogte ons besoek het. Vers 79, om wat te doen? Om te skyn oor die wat in duisternis en doodskaduwee sit. Om ons voete na die pad van vrede terug. Sjoe, is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik nie? Jesus se geboorte, die feit dat hy gebore gaan word aangekondig
middel December, met die feest van ligte, min of meer, moontlik, heel waarschijnlijk tijdens sy geboorte, tijdens heel waarschijnlijk die feest van tabernakels. Jezus die lig, die een wat voor ons die pad moet kom duidelijk maak. Hy kom en hy word gebore, hy kom maak sy tabernakel by ons. Hy kom rig sy tabernakel op om tussen ons te kom woon, sodat hy vir ons die evangelie kan bring, sodat hy ons sorge en ons siektes en ons krankhede op hom kan neem, dat hy ons sondes kan dra, dat hy vir ons verlossing kan bring, en dat hy vir ons kan aankondig die aangename jaar van die Here. Amen. Onze Vader wat in hemel is, o Heer, hoe wonderlik is die woord nie. Hoe ongelooflik is dit nie, as ons net tyd wil maak in die woord, hoe deeglik en hoe precies u vir ons gebede gee nie. Here, ons is so dankbaar dat ons vir een oomblik kan dink aan daardie wonderlike gebeurtenis, toe u die lig uit die hoogte uit kom inbreek het in hierdie wêreld om by ons te kom tabernakel, sodat u vir ons die lig kan wees, sodat ons die pad kan sien waarna ons voete moet rig. O Here, u is so goed. Ons loof u en ons prys u en ons dankie vir daardie opoffering. Here, moenie dat ons daardie opoffering geringskap of miskyk nie. Rig ons voete asseblief in u wee is my gebed. In die naam van Jesus. Amen.